Paarangeur, nee, ek wil net ugh, ek wil net gou my bro bikkie skoon maak want ek sien vanoggend vir Mia in die ateljee. Wat? Kan net wees. Die mooiste zoom ooit. Jy kom keier by hulle. Welkom baie, terug baie, baie, by dankie. ons op die ateljee vir die heel eerste keer in die nuwe ateljee. En die nuwe ateljee en is pragtig en groot en is baie lekker om nie deur 'n skerm na hulle te kyk nie. Dis baie lekker om hier te wees bietjie. Nou goed, Mia, ons begin met 'n uh, Suid-Afrikaanse COVID-variant wat ondersoek word. Toe so ons al groot nuus gister was dat daar 'n nuuskonferensie was oor die um jongste Wat ze nu als die Zuid-Afrikaanse COVID-variant. Ze willen nie, het niet noemen. Nie, We moeten daarna verwijzen naar die 501-IV2-variant. Want het is natuurlijk in meer landen als Zuid-Afrika. Maar er is gisteren nou een nieuwsconferentie daaroor Net over de jongste navolging en verwikkelingen daaroor. En wat bijna interessant is. Wat uitgekomen in die nieuwsconferentie. Is dat die variant 99% van die infecties veroorzaakt heeft in de tweede vlag. Zo... So, um, Ja, dit klink nou nie na goeie nuus nie, maar goeie nuus wat ook uitgekom het na en miljoene rande is spandeer oor om oor, oor navorsing oor hierdie variant. Is dat as jy hierdie variant opgedoen het, dat dit lyk asof jy 'n immuunreaksie kan ontwikkel of soos hulle sê teen liggaampies teen wat jou beskerming sal bied teen hierdie variant en ander. En dit beteken ook dat antistowwe kan ontwikkel word wat doeltreffend sal wees. Mm -hmm. So ek dink daar was groot kommer geweest oor die nuwe variant vir al die Suid-Afrikaanse variant. Ons weer dit veroorsaak nie ernstigere ehm um, siektes nie. Dit is net baie meer aansteklik, maar nou wys dit ook daarum dat jy ook meer teen lag liggaampies kan ontwikkel en dit dat dit jou kan beskerm teen ander variante. Ja. Yeah. So ja, Suid-Afrika baie vingers is nou Suid-Afrika te goue oor ons variant van die virus, maar lyk like my dit kan tog help in die enstofontwikkeling um, op die ou einde vir al die variante. Mm. Ek het gister weet was ek nou nou sê ag, oh, laat mense name noem, maar weet was 'n klomp dokters geweest, maar by die einde van die dag is die realiteit want dit is uh, hulle hulle sien hierdie ding wat ons nou weet ook en uh, gister met hulle gepraat wat nou weet die frontlinie werk, maar die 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 gevoel wat ek nou daar gekry het en dis nou regtig op ouens. Wat net sê dit gaan regtig, hy gaan nie weg gaan nie. Mm -mm. En hy gaan en hy gaan muteer en hy gaan variante hê. It's going to be with us, né? En dit gaan nou begin inentings kry soos die gewone griep. Maar en dis en as jy nou so rustig daar dink en besef ons, dis hier, hierdie virus move. Ehm um, en hy pas aan en hy sê ek wil die, die ding wat hulle sien ook, jy weet hoe jonger ook mense nou is en als wat net sê hulle hulle sê dan besef, ons fokus nou op hierdie ene, maar hierdie hierdie ding kon al din verskillende goed al wêreldwyd of 100 of 1000 verskillende mutasies gehad het en variante en al hierdie goed so but it's not going away. Jy weet dit is definitief. Ja. Hierdie ding gaan nog vir jare lank saam met ons wees en ek dink dit is ek het ook 'n interessante artikel gelees vroeër wat gesê dit is hoekom mens, so mense soveel as moontlik mense daarteë ingeënt wil hê want hm. daar is hele lande byvoorbeeld as mens dink aan iets so Zanzibar waar hulle nie hulle inwoners gaan inent nie en dit kan beteken dat daar ernstiger variante dan kan ontwikkel. So dit is een van die groot redes hoekom mense en um, in entings wil sien dat meesere variante kan keer. Hmm. En ja, dit bring ons ook tot by die volgende storie Elsa. Ja, so gepraat van inentings. Ons het gister ehm um, so vlugtig na hierdie storie verwys, maar ek glo daar's 'n hele paar nuwe verwikkings, maar mense wat hulle self voordoen as gesondheidswerkers vir hierdie enstof. So die eerste ehm um, besending Johnson and Johnson enstof wat het mos nou vir vir die maand in die land aangekom, dis 80 000, 80, 80 meer as 80 000 ehm um, gesondheidswerkers is nou al ingeënt. Die tweede besending het Saterdag aangekom. En ik denk dat mensen proberen voor een Dus die, so, die, die, die eerste fase is niet gezondheidswerkers. Ons weer de tweede fase, als we eind april beginnen, is nu met risicogroepen, um, bejaarde mensen en zo so aan. Maar op het ogenblik is het nog niet gezondheidswerkers. En daar nou is een kapsel dat is dan al nou onderzoek gelukt van gezondheidswerkers. of mensen die voordienen als gezondheidswerkers. en gezondheidswerkers wat bijvoorbeeld um, mensen in administratieve rollen of familieleden. Um, en kry om nou inenting te kry en voor in die ry kan kom dit terwyl mense wat in die voorste linie in die stryd is teen COVID-19 nog nie ingeënt is nie Um, die de laatste keer toe ek gekyk het, was meer dan 500.000 gezondheidswerkers geregistreerd om een eenting te ontvangen. En 80.000 um, is maar een druppel in die emmer. En nu zijn mensen die het niet werkelijk nodig hebben, wat nou voor in die rij indruk. So er nu een onderzoek is Een En van die uh, protocolen waar dan een nou plek gaan wees is bijvoorbeeld dat uh, mensen, dat gezondheidswerkers, hulle personeel of registratienummer bij de Raad van Gezondheidsberoepen gaan moeten geven voordat de leerling een eenting kan ontvangen. Hmm. Het gaan de mensen verstand steeds te boven... dat hier die type van goed aan die gebeuren is. Nog in het werk 24-story. Cyril was voorzitter van Optimum bij Smollefe. Zo is de vonkerspad weer bij die, um, die zondecommissie... van onderzoek naar staatskaping. En dit is natuurlijk omdat die omstreden oud van Eskom... op die oomlik getuigd. Brian Mollefe heeft in januari getuigd. Dit is kort geknip omdat iemand in die commissie COVID-19 gehad heeft. En hij heeft toen... Um, beweringsgemaakt dat president Cyril Ramaphosa... die voorzitter van de Optimum mijn was. En dit is te kort geknipt. En hij is nu weer terug hier die week voor die zondagcommissie... en hij toeg zijn eigen met bewijzen kom. En um, komt dit zo so, um, opspraakwekkend is... is ons weet natuurlijk, die Optimum Steenkool Mijn is die mijn wat zwakgehaalte um, steenkool aan is verskaf heeft... tegen een behoorlijke prijs. En ons weet, die Dat is ook daar betrokken... En Molefe het toe vroeër hierdie week met die JSE inligtingdiens, die Stock Exchange News Service, se inligting gekom wat wys dat Ramaphosa die voorsitter van Optimum Coal Holdings was op 'n tyd, ek dink is iets soos 2012. Mm -hmm. So Ramaphosa het nou nog nie terugvoer gegee nie. Hy het gesê hy gaan wag laat Molefe se getuienis afgehandel is en dan sal hy terugvoer geven Dus hmm. so ja, ik denk, um, ons weet die, die um, zo'n commissie van onderzoek... heeft nog niet tot, ik denk, einde juli... en hebben ons een uitstel gekregen met drie maanden... om alle werk af te handelen... Dat is nog paar goed wat dan moet uitkomen. So wat nu zal gebeuren als iemand betrek is bij beweringen, zoals hier, kan hebben, die getijden onder plaas. So, plaatsen. Um, president Ramaphosa heeft nu twee weken tijd van die beweringsgemaakers om te zeggen: Ga nou even via mulef, krijsondervraging. Dit zal interessant zijn, want ons Viet Ramaphosa moet ook nog voor die commissie verschijnen. Ja. Um, so dit zal nog alles in de volgende paar maanden moeten gebeuren, want die commissie heeft niet tot einde juli om zijn verrichtingen af te handelen. kul skoor wil beweringsteen Eskom hoof ondersoek. So nou van die voormalige hoof na die huidige hoof van Eskom, Eskom bly net nie uit die hoof opskrifte uit nie. Ehm <laughs> um, die huidige uitvoerende hoof van Eskom, Andreu Reuter, gaan deur ehm um, die parlements se staande komitee oor openbare rekeninge ondersoek word. Dit is nadat beweringe van onreëlmatighede teen die ryter ingedien is teen 'n geskorste verkrygingshoof dit is Solly Tsitsangano so hy het byvoorbeeld beweringe van um, rasisme teen die ryter en ander bestuurslede van Eskom gemaak en die staande komitee wat al um, hulle het al ondersoeke gedoen na die um, strewelinge oor bestuur en voormalige bestuur ons weet daar was baie omstredenheid om Tsitsangano ehm um, met sy skorsing dit is ook al 'n hele paar maande gelede. So dit word nou weer ondersoek. So daar is nou nog 'n ondersoek wat by Eskom betrokke is voor die parlement. Hmm. Ek het gister ek kan nie ek het dit stewig so bietjie gemis, maar hmm. ek dink is ook iemand wat weet nie of daai persoon is nie, maar ook, jy weet, so 'n toeriet het rol, het hulle R26 voorbetaal. Hmm. Nou weet en, en iets wat dool rand kos R56 of wat ook al weet so en ek dink dis ook maar die waar ons is weet s'n oom is al moilikhede om gooi 'n ou bietjie raaskaart jy mm. weet dis 'n baie maklike manier om om 'n ding te vertraag mm. weet so dis bietjie vriend hierse terugvoer wat iemand sê <coughs> môre Mia weet mense dat die inenting net vir staatsgesondheidswerkers gegee word en nie vir gesondheidswerkers in die privaat sektor nie weet van 'n ICU-suster wat weggewys is maar ek moet sê al my vriende in die privaat sektor ja. het almal hulle inentings gekry die spesialiste die dokters mm. Mm. so so ek dink nie dis die nee. waar dis nie waar nie en op die oomblik daar is privaat dokters wat byvoorbeeld in 'n Ghana die ehm um, staathospitale toe dit is waar hulle ook hulle inentings kry so ja daar's al beslis in die privaat sektor ook wat ja. iets gekry het kyk die groot geveg kom nog in hierdie atlee wie die drie van ons eerste daai inenting ons gaan ek sien daai storie loop nee ja die oudste ja uitste, die oudste ja, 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 het voordele is nou die oudste het voordele maar hy's ook so, nou die maarste so hy het nie meer to ja nie ons, om te beskerm ja, nie ja so nou is ons almal gelyk gaan vir die oudste anders moet ons strootjies trek nê nou vir die kursus strootjie wen <laughs> ons gaan voort met vanoggend se korant en media bespreking met Mia Spes hier in die ateljee weereens welkom Mia baie dankie Elsa Ons kyk volgende na Eyewitness News. Families van vermoorde Kaapse polisiebeamptes eis geregtigheid. 'n Baie kommerwekkende storie hierdie week. Um Sondagoggend in die vroeë oggendure is twee polisiebeamptes in Kraaifontein doodgeskiet en hulle dienstpistooles is gesteel en dit is nie die jongste in 'n reeks um aanvalle op polisiebeamptes in was jy nog tald en kyk toe van ons in 'n week se tyd vier polisiebeamptes wat vermoor is en dit is ongelooflik om erwekkend um, die polisieminister Biekie Clel het gister nou daai gebied besoek hy was by die familielede van hierdie twee um, polisiebeamptes wat doodgeskiet is en hy het gesê um, dan moet so vinnig as moontlik arrestasies gemaak word een persoon is reeds in hegtenis geneem hy het in die hof verskyn hy is maandag terug in die hof en nog drie mense is ingeneem vir ondervraging so um, ja dit mis weet nou by die stadium of verbande met bende snie ons weer daar's weer op swaai in bende geweld in um, in Kaapstad en Mitchells Plain was daar ook 'n uh, uh, vlaag skieterye en noodlottige skietvoorvalle die laaste week. 'n um, Minister Becile het ook gesê een van die oorwegings is om dalk vir die weermag daaraan te stuur om die wetstoepassers um, by te staan. Maar baie kommerwekkend laat mense nou vir hierdie vlaag sien in polisiebeampstes wat aan diens is en geteiken word. En albei word doodgeskiet net vir hulle pistole mm -hmm. vir hulle am um, fees wapens. So dit is 'n baie kommerwekkende tendens en um, minister Beki Cele het gesê met vinnige arrestasies kom en dit is gelukkig wat mense gesien het nou mm -hmm. in hierdie jongste geval in Kraifontein. Goed, ons kyk na die EFF <coughs> wat skius tog. O, ek tog ek het nou iemand gehoor, iemand iets sê. Wel jy weet, we, we, sê weet we, sê geweldskoen gemaak, want dit was nie ek iemand gaan <coughs> Ek het ook iets gehoor. Ek dink ek val iemand in. Toe maar ek raad. en also nou nog 'n ontploffing gehoor. Maar lê dit die plek so gunt, né? Nee. Ons skrik vir onsself. Niemand in die res van die gebou of hier langsaan nêrens het dit gehoor nie. Dit was net ek en sy. Ons... Ek het nie 'n skielskoen hoork gehoor nie. So dalk sit dit in jou kop. Ek het dit ook nie gehoor nie. Jammer julle. Sê so, dis een van julle twee. Nee, sê so <laughs> dit nie hoor. Ons het gepraat oor gehoorverlies en um wêreldprobleme. Also dan, ons... <coughs> daai was ek. Goed. Goed. Ja, okay. Jy kan ons... voortgaan Elsa. Kom ons ja, kom ons. Daardeur tonnels dan glad nie stil nie. Dit is net 'n gewone oggendverkeer. O. <laughs> Dis, dis, ons verbarren. waren slegs op die verkeer wat ons dan nou ontvang van ons kykers en ons luisteraars maar dan ook ander platforms ook dis dalk hoekom ek nie daai enetjie op my platform gehad het yes. nie maar ons op hoogte asseblief ehm um, Elsa ons kyk nou na 'n volgende storie rakende die EFF Mia okay. <laughs> so onderwys by 'n uh, skool die Hoërskool Akasia in Pretoria is ontwrig gister vir 2 ure toe ehm um, ouers en lede van die EFF na hoërskool Akasia opgerig het. Dis in die noorde van Pretoria, want hulle het Um, om onder wys dat hulle kinders of dat sommige leedlinge wat nie plek gekry het nie plek moet kry in hierdie skool. Um hulle het toe die ingang versperring vir 2 ure kon die leerdlinge nie plek kry nie. Um dit is 'n groot probleem. Ons weet plasings in Pretoria se skole. Die Gautengse Onderwysdepartement gesê het gesê al hierdie leerdlinge het plek gekry in ander skole. Daar is eenvoudig nie plek by hierdie skool nie, hoewel daar 'n hele ekstra graad 8 klas aangebou is vir die jaar die ehm um, daar's so baie uitbreidings in daai gebied daar is nie plek nie en hierdie ouers is on ontevrede omdat hierdie die naaste skool is aan hulle hulle sê nou gaan daar ekstra uitgawes moet wees om te ry na 'n skool wat verder is. Ehm um, éventueel lei die polisie opgedaag en die ehm um, leerdinge kom toe nou 2 ure later ehm um, toe hang tot die skool kry. Dit is net jammer laat ja, sulke ontwrigtinge. Ja. Leerdinge is deur 'n ongelooflike moeilike jaar as hulle terugkom skool toe dat daar nog Die type politieke inmenging bij scholen ook kan wezen wat ze weer oudt om school toe te gaan, nu dat ze uiteindelijk kan school toe gaan. Dus mm. so de politie ziet daar een gegrijp. En um, die school heeft gezegd dat ze kijken wat ze kan doen om voor de leerlingen die leerlinge plek te maken. Maar um, die sê hulle het gattingsonderwijsappartement heeft plaats in de scholen. En als dan niet plek is, nie, is dat nie plek nie. het niet plek. Dit maakt het uitdagend, want het is een kwestie wat we elke jaar aanspreken. Ik ja. voel al amper of, en telkens is het om met mezelf uit. is, maar ik voel al of ik spanning in mijn schouders ontwikkel Elk jaar als het hier tijd is, want jij weet dat komt moeilijkheid um, weet Mensen weten van, die, van die goed is dat ook niet helemaal. Stelsels is dat ook niet helemaal een plek, nie, maar als je zegt, wat moet de school moeilijk doen? Als dat niet plek is, nie, is dat niet plek. Dus nie. so dan begin je te vragen: vrouw wordt so, moet extra school bij, moet je extra klaskamers. om um, aanryg of opbring of moet jy uh, is dit die ouers se skuld is dit nou weer ouers ek sien nie dit is so nie maar as dit ouers wat nou jy geslaap het tot op nommer 99 en toe besluit het o ek moet een... want dis ook nie regverdig om te verwag iemand anders wat nou al aanvaar is of geplaas is in die skool wat vroegtydig wakker geskrik het se kindhou verwyder moet word sodat jou kind tog net plek het want jy het gewag tot op die die laaste nippertjie en so en dis elke jaar elke jaar 'n probleem en ons okay. weet selfs in dis dis nie 'n probleem wat net in Gauteng is nie. Op die oomblik is daar duisende leerders in die Weskaap wat ook nog nie geplaas is nie. En ek bedoel die skool het al die 15de Februarie begin. Ja. So dit is landwydte probleem en ehm um, ja, elke jaar is hom huisonderrig miskien. Dalk is dit die antwoord. Huisonderrig <laughs> dan kom jy efens na jou huis toe. Nee. <laughs> <laughs> ja wel, en dis daai maal ek my hoed af vir die leerdlinge, mm. die ouers en die onderwysers. Ek dink dit is net oor die algemeen baie gaaf in skole, veral in Suid-Afrika. Ehm um, ons beweeg aan na burgemeester van die Nelson Mandela Bay Metro, 'n naamveranderingsproses was nie inklusief. So die afgelope week gons dit oor Port Elizabeth se nuwe naam, Tsibegha en ander naamveranderings in die Ooskaap. Die Nelson Mandela Bay Metro se burgemeester, Nkaba Banga, het toe gesê daar sal vandag 'n perskonferensie gehou word en hulle gaan die stappe vorentoe bespreek. Omdat hy sê dit was nie 'n inklusiewe proses nie. So hy sê hy het nie 'n probleem nie. Hy's nie gekant teen die naamveranderings nie, maar hulle wil net die proses bekyk of wat gevolg is. Um een van die goed wat byvoorbeeld genoem is, is dat um byvoorbeeld van die name nie noodwendig um, enige koneksie het met die metro nie en te feer ek weet as dit 'n tollsanaam. So hy het gesê, ehm um, ja, hulle wil net uh, kyk wat se proses is gevolg en seker maak dit is 'n inklusiewe proses. Hy het nie op sigself 'n probleem met die naamsvandering nie. Hy wil net seker maak dat want daar nou is mense wat petisies geteken laat die inwoners ook geken is hier in ons weet die ehm um, minister van kunst en kultuur Nathing Tatewa het dit in die staatskoerant aangekondig mm. en toe is al die volgende dag verwag dat BE no Qibega is en uitenaag Kariga twee ligawense name is ver name is verander. So ja, daar sal nou vandag 'n uh, perskonferensie gehou word wat hulle um, net meer gaan praat oor die proses vorentoe oor hierdie naamveranderings. Mm. Ja, ons het Jorney gister hierte goeie punt beet gehad gister die feit dat mense dalk van die geskiedenis moet gaan oplees en ons land is ryk aan geskiedenis. Ek voel net prioriteite mense Ons sit met 'n pandemie, ons sit met soveel ander uitdagings en nou wil ons die mannekrag wat ons het om moontlik te kan investeer op om 'n pandemie te beveg, wil ons nou investeer oor naamverandering. Mm. Maak nie sin nie, ek weet nie. Dit mm. kan ander Wat's in a name, Shakespeare. Yeah. Gaan lees dalk Shakespeare, dalk kry jy motivering yeah. of inspirasie. Noem my Mornay. Nee. <laughs> Dit <laughs> sê vir my sy naam is Jornay, my vriende noem my Joras, noem my Jornay hier <laughs> vir jou daagliker boodskap. Ja, ons sluit af met 'n storie oor 'n Japanese miljardêr wat lede van die publiek maan toe nooi. So die Japanese miljardêr Yasaku Maizawa, daai, het 8 lede van die publiek genooi op 'n reis maan toe. So Elon Musk se SpaceX vlug gaan in 2023 maan toe en ehm um, Daar is so 8 of 9 sitplekke dink ek op hierdie ehm um, tuig beskikbaar en hierdie miljardeur het toe al die sitplekke gekoop vir 'n uh, astronomiese bedrag sê Musk hy wou nie gesê hoeveel nie en hy nooi nou mense uit om aansoek te doen hy het dit op Twitter aangekondig dat jy een van hierdie sitplekke kan kry. So dit is geskeduleer vir 2023 8 mense van die publiek van verskillende agtergronde kan nou ehm um, deel wees op hierdie ehm um, op dit hoekom het hy die sover ek verstaan gaan hy tyd om die maan ry en die aansoepesonderhede is op Twitter ek het nou bietjie gaan loer so dalk gaan ek in 2023 van die maan af met julle zoom <laughs> ja. maar ek het gaan loer die aansoekproses op sy Twitter bladsy is baie <laughs> interessant um, so ja as jy as dit eendels op jou jou wenslysies om te besoek het gesê hy soek mense van verskillende agtergronde kreatiewe mense en jy kan daarop Twitter gaan aanzoek doen om in 2023 maan toe te gaan. Dis lekker. Ek dink ons moet vir president ou president Zuma stuur. Ehm, wat s'n nou? Dan wil jy jy moet actually op die maan land. Ja, hy moet daar is. Ek moet dit net leer nie. Ehm net so vinnig. Ek het terugvoer gekry wat iemand nou sê is al my vriende in die mediese bedryf. Jy is 'n klein groot pak. Ek het seker net maar gesê van die. Ek wil net sê ek het een vriend wat 'n dokter is en hy het vir jaar om of vyf jaar Sondag en hy het sy vriende genooi. Ek het net goue draai gemaak. Hy's 'n dokter, so al sy vriende is dokters. My vriende is onderwysers en ek het vriende wat restaurante is, joernaliste, ehm <laughs> um, uh, net verpleegsters. Ek het regtig uh, net een doktersvriend. Dis soos jare terug. 'n Vrou het my: "Hoe was jou week?" Dit het ons nou voltyds getoer nog, nê? Met met 'n band, dis jou werk. Hy sê hoe was jou week? Ek sê nee, Jesus, ons was Saterdag in P E en toe Jagers van daar af Kaap toe, soos daar by ehm um, Jy weet dorpsraadteater toe het bestaan het en jy weet dis net lekker ons het nou terug is ons vir 3 dae by die by die huis en toe gaan hy ja dis al maar fyn break Dis ek sê maar wat mens gesê het as jy my gevra het wat ek gedoen het die week want as jou werk is wat ek gedoen het mm. en dis een van daai gevalle so vreemd nie weet jy sien net sien wat jy gedoen het soos jy jy vlieg op en ons so sien oef fyn break dat jy nou het jy... ek het gefyn break en ek sien vir werk ja wat <laughs> is net vir werk en dan het iemand het gesê ladies first by die inenting so Elsa jy gaan eers die inenting oh, moet kry dis goed dit kom ook deur en die wow. ander mense is so gefassineer raai geleit hulle het met die PVR teruggegaan en sê dit het meer soos 'n burpie geklink maar daar was a, <laughs> dit spook nie ek en Elsa het definitief iets gehoor Hulle het ook gehoor, hulle terug gaan kyk. So daar's iets ek weet, het en iemand ander gelei wat iemand opgemaak oh, <laughs> ja, <laughs> so, het. Ja, ja, van geleentes seker. Ek dink ons moet tegnies met hom gaan kyk. Ons wil weet waar hierdie gelei vandaan gekom het. Wat is daar agter jou? <laughs> <laughs> ja, alles sê dit spookjie moet nie, nie waar nie. Dankie <laughs> julle. Ja, <ek> <laughs> Dankie julle. Ek gaan sōlank so aansoek doen om saam so maand, maand te gaan. Ons saam my maan toe dan ons hulle toe hier. Ons kom na die maan. Al wat ons kan sê is baie dankie vir jou tyd. Kom maak nou maar volgende week volgende weer. Mag volgende week draai. maar weer kom. Ek het nou so yeah. lekker gekeer. Ek sal my vlug uitstel. 'n Fyn break. So ons groet jou <laughs> ons groet jou in Japanees. Sayonara. Konnichiwa. Sien jou volgende week. Jo, <laughs> so, ek was net nou so bietjie nara.